Geliefdes, die Here Jesus het gesê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand gaan naar die Vader toe behalwe deur my nie. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede word aan u geskenk deur hom wat is, wat was en wat kom, en van die sewe geeste voor sy troon, en van Jesus Christus die geloofwaardige getuie, die eerste wat uit die dood opgestaan het, die heerser oor die konings van die aarde. Amen. Geliefdes, ons sing nou saam tot lof van die Here uit Gesang 601. Broers en susters, Godse wet eis liefde van ons. Hoor hoe som Jesus die wet voor ons in Matteus 22 vers 35 tot 40 op. En een van hulle, een wetgeleerde, het hom met een vraag probeer vasttrek. Meneer, vra hy, wat is die grootste gebod in die wet? Jesus antwoord hom, jy moet die Heere jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelijk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Ons weet hoe liefdeloos ons teenoor God en teenoor ander mense is. Laat ons ons skuld bely met die woorde van Gesang 396 strofes 1 en 3. Aanskou die heiland, sien die kruis, die hemelvors verag vergrys. Vir my het hy hom daar laat hang, hy leef, hy sterf in my belang. Vir al my skuld het hy betaal, vir my in helle angst gedaal,
Sy kruis, sy liefde onbegrens, ontsluit in my 'n nuwe mens. Broers en susters, ons het sopas deur die woorde van Gesang 396 ons sondes voor God bely. Hoor dan God se genade uit Romeine 10 vers 9 en 10. As jy met jou mond bely dat Jesus die Here is en met jou hart glo dat God hom uit die dood opgewek het, sal jy gered word. Met die hart glo ons en ons word vrygespreek en die mond bely ons en ons word gered. Laat ons nou ons geloof bely. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Kom ons sing uit Gesang 179, strofes 1 tot 3. Voordat ons vanoggend die Here se woord oopmaak en daaruit saam lees, laat ons eers stil raak voor God in gebed. Ons hemelse Vader, ons dank U vir lewe, Here. Ons dank U, Heer, dat ons kan leef. Ons dank U, Heer, dat ons vanmôre ook gevoed kan word met die woord. Ja, Heer, om ons ook juist te versterk binnen ons aardse lewe. Vader, ons dankie vir die lewe wat U gebring het. En is juist in oomblikke soos hierdie, wat ons ook weer eens besef hoe kosbaar die lewe is. So talle mense ook maar besig om in hierdie tyd ook 'n stryd te voer om te oorleef. Maar Heere, ons as gelowiges weet ook en besef dat die lewe gaan oor veel meer as net 'n daaglikse oorlewingsstryd. Die lewe gaan ook spesifiek oor sin en betekenis, oor diepte. En is juist daar die lewe wat U Seun vir ons gebring het, 'n ander uitkyk. Maar tog, Here, en U weet dit, want U Seun het ook hier tussen ons kom leef, dat die aanslag van hierdie ou wêreld, ja, hier werk ook maar in, op ons uitkyk oor ons eie lewens. Ons raak ook maar moedeloos en teneergedruk, pessimisties. En daarom, Heer, is het vir ons so kosbaar, om ook weer hierdie oomblik ook weer te kan benut, om in ontmoeting te kan kom staan met U, sodat ons ook in ons geestelike lewe ook weer gevoed en versterk kan word, sodat dit ook weer ons aardse lewe sal rig en sal stuur tot eer en verheerliking van U naam.
Vader, U ken elkeen van ons, elkeen wat vanmorgen inluister. U ken elkeen se omstandigheid. U weet van almal wie se lewens op hierdie stadium deur mekaar geruk is. Vader, ons bid, spreek tot elkeen vanmorgen. Mag ons ook hier uiteen gaan, Heer, dat ons ook sal uiteen gaan as mense wat gevul is met die woord. Ja, Heer, lei ons deur U Gees. Maar Vader, ons dankie ook dat U dagelijks omsien na ons, want ons weet, die bron van ons lewens, die bron van ons krag, vind ons uit U genadige Vader aan. Ja, Heer, dit gaan ons verstand te boven, dat U as die almagtige, gans andere God, die skepper van hemel en aarde, bemoeienis maak met ons as mens, met ons lotgevalle. Ja, Heer, ons verdien dit nie. En toch is U oneindig lief vir ons. Is U elke dag in ons levens betrokken, al sien ons U nie raak nie, al erken ons nie altyd nie, al probeer ons baie kere ook selfs van U wegvlug. Is U daar? Is U besig met ons? Dankie daarvoor, Here. Vader, ons dankie vir die milde reën wat U gestuur het ook oor groot dele van ons land. Dis nat en dis groen en ons dank U daarvoor. Ja, Heer, eersdaags is ons kinders ook terug by skoolbanke en ons bid, Vader, dat U ook daar met hulle sal wees en ook met ons jong mense. Ons bid vir ons ouers, wat ook maar bekommerd is oor hulle kinders. Vader, ons dink ook so aan ons ou mense wat in ouwe tehuise is, ons ou mense wat maar afgesonder is om hulle self ook te beskerm. Ons dink aan hulle Heer wat geliefdes aan die dood afgestaan het, aan hulle wat by grafte moes gaan staan het, en wat ook in hierdie week ook by 'n graf moet staan. Vader, U ken dit alles. Ons bede is, Heere, neem elkeen in U vaderlike hande, vertroos, versterk, bemoedig. Ja, Heer, as dit nodig is, stel ook op en dra. Vader, ons weet, ons vra baie. En ons weet ook, Heere, ons verdien niks. Maar ons dankie wel, Heere, dat ons tot U mag praat. Ons dankie dat U Seun dit vir ons moontlik gemaak het, dat ons ook ons harte voor U kan uitstort. Maar ons dankie ook, Heer, dat U ook met ons werk, met ons praat, deur die Gees en die besonder ook deur U woord. En so bid ons, Heere, maak dit nou rustig en stil in ons, maak ons ontvanklik vir hierdie woord van U. Lei ons, Vader, en ons bid dit in die naam van ons Heer, Jesus Christus. Amen. Geliefdes in ons Heer Jesus Christus, hierdie afgelope week praat ek met 'n goeie vriend van my, en hy sê vir my, weet jy, Rudy, dis nie meer getalle nie. En dit sluit nou aan by die gedagte van verlede week se prediking ook. Dis nou name. En jy weet, geliefdes, die tragiese is, dat daardie name is geliefdes. En juis in tye soos hierdie, moet daar ook 'n laaste eer betoon word aan 'n geliefde wat afgesterf het, 'n geliefde wat ons vooruit gegaan het. En dit is juist daar, waar mense in hierdie tyd baie probleme het. Mense sit met skuldgevoelens. Iemand sê nou die dag, dominee, ek wil graag vir my geliefde 'n behoorlike begrafnis gee. En nou kom die vraag, wat is 'n behoorlike begrafnis? As 'n mens 'n bietjie gaan nalees oor begrafnisse, nie net in ons tyd nie, maar oor die eeue heen, 'n mens gaan lees hoe dit ook plaasvind tussen verskillende kulture en verskillende volkere en verskillende gelowe, dan raak dit nogal 'n interessante oefening om ook 'n bietjie weer te sien wat verskillende groepe mense se gebruike is.
So het ons ook, ons bepaalde gebruike, ook hier binnen die ruimte van hierdie geloofsgemeenskap. Traditioneel en gewoonlik, kom ons in die eredienst by mekaar. In die eredienst word daar ook moeite gedoen met blomme, en soms is daar selfs een foto. Dit is een geleentheid waar ons luister naar die prediking. Dit is een geleentheid waar daar ook huldeblyke gelever word en dankbetuig word. Maar is ook hier waar mense ook na die tyd by mekaar kom en saam verkeer, saam gesels oor 'n kopie koffie of thee en ietsie eet. En ja, geliefdes, ons kan dit ook verduidelik waarom ons dit ook so doen. Dis veel meer as net 'n tradisie of 'n gewoonte of 'n gebruik. Dis maar deel van die rouproses. Ons wil daar wees vir mekaar, ons wil mekaar bemoedig en vertroos. Maar is ook bo als een geleentheid waar is ook ons laaste eer en respek kom betoon aan een geliefde wat ons vooruit gegaan het. En nou geliefdes, is dit anders. Families word beperk. Oor die algemeen kan ons het eindelijk maar sien as een klein begrafnis of anders gesien, een onbehoorlike begrafnis soos baie ook voel. En behalwe dat hierdie omstandighede waarin ons ons bevind, baie traumaties is vir mense, die van u wat ook onlangs so diens bygewoon het, weet wat daarmee bedoel word, dis anders. Laat dit 'n klomp skuldgevoelens by mense. Skuldgevoelens, omdat hierdie begrafnis, hierdie laaste eer betoon, nie voldoen aan die verwagtings wat mense by hulle self gestel het nie. Maar aan die ander kant voel mense skuldig omdat hulle nie 'n begrafnis kan bywoon nie. Omdat mense verhinder word om 'n laaste eer of respek te betoon. En daarom, geliefdes, is dit ook belangrik dat ons vanoggend weer 'n bietjie sal gaan kyk na begrafnis. En dan in die besonder as ons gaan kyk na die begrafnis van ons Here Jesus Christus. Ons leef in 'n tyd waar ons weet dat belangrike mense sy begrafnisse baie groot is. Ons weet ook by die begrafnis van bekende mense en jonger mense, is daar gewoonlik baie mense. En dit bring ons dan nou ook vanmôre by hierdie gedeelte uit die Lukas Evangelie, Lukas 23, en ons lees saam daarvan af vers 50 tot en met vers 56. Jesus word begrawe, ons kan dit ook anders vertaal het met Jesus se begrafnis. Daar was 'n man met die naam Josef, afkomstig van 'n Joodse dorpie Arimatea. Hy was 'n goeie en opregte man en het die koms van die koninkryk van God verwag. Hoewel hy lid van die Joodse raad was, het hy nie met hulle besluit en optrede saamgestem nie. Hierdie man het na Pilatus toe gegaan en die liggaam van Jesus gevra. Nadat hy dit van die kruis afgehaal het, het hy dit in linne toegedraai en in 'n rotsgraf neergelê, waarin nog nooit tevore iemand begrawe was nie. Dit was Vrydag, en die Sabbat het al begin aanbreek. Die vroue wat saam met Jesus van Galilea afgekom het, het saam geloop in die graf gesien en gekyk hoe sy liggaam neergelê word. Daarna het hulle huis toe gegaan en reukolie en salf reggemaak. Op die Sabbatdag het hulle gerus, soos die gebod bepaal. Geliefdes, tot sover ons skriflesing, gras verdor en blomme verwelk, maar die woord van die Here bly vir ewig. Geliefdes, ons het sopas gelees van die begrafnis van Jesus Christus. En hierdie begrafnis het natuurlik 'n lang aanloop gehad. So lees ons dat die Here Jesus al reeds vroeg in sy bediening aangekondig het dat hy gaan sterf. Ander woorde, dat hy nie lank nog tussen sy disippels sou wees nie. En ons lees ook van die groot ontsteltenis wat daar by die disippels was. Maar geliefdes, gaan kyk ons na die voorafgaande hoofstuk en ook na hoofstuk 23. Dan lees ons ook, en as ons gaan vergelyk met die ander evangelies,
dat er geweldig baie spandeer word aan die aanloop en dan in die besonder die kruisiging self van die Here Jesus Christus. So weet ons van die instelling van die nagmaal. Ons weet van Judas se voorneem om Here Jesus te verraai. Ons weet van die gebeurtenis in Getsemani. Ons weet voor die verhoor voor die Joodse raad, die Romeinse verhoor, en dan die kruisiging self. En ons het oor die afgelope paar jare al baie kere daarna verwys, vooral in lijdenstijd. Maar as ons gaan kyk na die kruisiging as sulks, dan weet ons met daar die gebeurtenis was die baie bekende 7 kruiswoorde, soos ons lees in die verskillende evangelies. Ons lees van die onreg wat daar plaasgevind het, ons lees van die spot, die reaksie van die Romeinse soldaten, van die fariseers, ons weet van die sadiseers, maar ons lees ook en ons sien ook van dat die Here Jesus' vriende eindelijk maar in die totale minderheid was. Ons lees van die Here Jesus' geliefde disipel, ons lees van die vrouwen, maar in die algemeen was het maar die Here Jesus' vijanden wat daar rondom die kruis was. Ons weet ook waarom die Here Jesus gekruisig is. Ons weet natuurlijk dat het maar een baie skandelike gebeurtenis was. Ja, mense wat gekruisig is, was veracht. Hulle was kriminele gewees. En ons lees ook, en ons het ook al baie keer daarna verwys, dat die Romeinse overheid juist die kruisiging gebruik het om eindelijk mense te intimideer, om mense te waarsku, dat hulle baie versigtig moes wees, om, as hulle besluit het, om in opstand te kom, teen die owerheid van die dag. As een mens weer een bykie daar oor gaan lees, dan verstaan een mens ook, dat mense wat gekruisig is, eindelijk nie gerechtig was op een begrafenis nie, of soos ons vroeger gesê, gerechtig was op een behoorlijke begrafenis nie. Ja, die Romein het baie keer die mense daar in die kruis sommer gelos, dat die roofvoels aan daar die lichame kom vreet het, dat daar die lichame eindelijk ontbind het daar aan die kruis. Natuurlijk was daar ook een baie goeie rede daarvoor gewees, want dit moes ook verder dien as een waarskuwing. Ons kan onszelf net daar die beeld indink. Dit moes skokkend wees, vooral ook in 'n tyd waarin Here Jesus geleef het. Het was baie grafies, visueel gewees, was in mense se gesig. Het was gewoonlik ook op hoofroutes gewees, of waar daar 'n groot verkeer van mense was. Met ander woorde, sprake van 'n behoorlike begrafenis was daar nie. Toch in Palestina was dit iets wat anders gewees. Ons lees dat die Romeine toch wel die Joodse godsdienst erken het. Dan in woorde, hulle het die Joodse gebruike gerespekteer en ons weet dat die ontheiliging van die Sabbat een baie groot rol gespeel het in die godsdienstige lewe van die Jode. Daarom was het ondenkbaar dat een persoon wat gekruisig is aan een kruis sou bly hang. Want ons weet, daar in Palestina onder die Jode was baie mense gekruisig, vooral mense van die Zelote partij, mense wat in opstand gekom het teen die Romeinse owerheid. So lees ons ook van die 2 misdadigers, en natuurlijk Barnabas, wat ook, wat in wie die Here Jesus se plek gekruisig is. Almal misdadigers gewees. En daarom was dit ook so gewees, dat mense wat in Palestina gekruisig is, so gauw as moontlik van 'n kruis afgehaal moes word, vooral voor die aanbreek van die Sabbat, wat natuurlijk die Vrydag sou wees met sonsonder. En daarom is baie kere hier die lichame in massagrafte begrawe, baie keer as misdadigers saam gekruisig is, was daar een gemeenskaplike graf gewees, ander kere was hulle sommer op 'n ashoop gegooi, sodat die roofdiere en so meer ook daar ook kon help met die ontbinding van die lichame. Baie keer het dit gebeur, dat hier die lichame nie gauw genoeg van 'n kruis afgehaal kon word nie. En dan met opgrawings het hulle ook ontdek, dat baie kere is mense by hulle enkels sommer afgekap. Hulle het met opgrawings nog hier die beenderen met daar die spykers gekry, wat daarop dui, wat het bevestig. So het was maar baie wreed gewees, griesaam. Daar was weer eens nie sprake
van een behoorlijke begrafenis. Want ons moet ook iets verstaan weer eens van die samenleving in daardie tyd. Volgens die Joodse wet, die Joodse gedachtegang, was die mense eintlik veracht door God self. Daarom was daar geen vorm van respect op verlaaste eer betoon. Daarom weer eens geliefdes, is het zo vreemd, toe Pilatus vraag, wie moet ik loslaat, dat hulle juist skree vir 'n misdadiger, soos Barabbas. Dat Here Jezus wat onskuldig was, in sy plek gekruisig moes word. Want traditioneel was hier die veroordeeldes eindelijk veracht. Ja, mense het baie kere van heinde en verre ook gekom, en dit was ook waar vir die waarde van die skouspel wat het ingehou het. Ja, die mense om het eindelijk maar oor die eeuwe heen, ook maar eindelijk sy wreedheid nie verloor nie. Maar nie te min geliefdes, met die Here Jezus was het echter een bietjie anders gewees. En so lees ons van Here Jezus' begrafenis in die verskillende evangelies, hier uit Lukas 23, ons lees daarvan in Markus 15, ons lees daarvan uit Matteus hoofstuk 25 en natuurlijk ook Johannes hoofstuk 19. En dan lees ons van hierdie sekere man met die naam van Josef. Hy was deel van die Joodse raad gewees, ook een baie belangrike figuur. Matteus maak juist melding daarvan dat hy baie welgesteld was. Hy was ryk gewees, hy kom uit 'n dorpie uit van Arimatea af. Hy sou later ook een baie groot rol gespeel het onder die Christene. Maar hy skraap moed by mekaar en hy gaan na Pilatus toe en hy vra vir die Here Jezus se liggaam. En soos ons reeds verduidelik het, was het eindelijk ongewoon gewees. En ons lees dat die Here Jezus se liggaam van die kruis afgehaal is. Met ander woorde, dis met sorg afgehaal. Aanvankelijk lees ons ook, soos die ander evangelies, dit ook vir ons weergee, dat Pilatus ook eindelijk half onzeker was of die Here Jezus werkelijk gesterf het. En daarom maak hy ook eers seker by een Romeinse soldaat. En as Pilatus dan hierdie bevestiging kry dat die Here Jezus oorlede is, dan word die liggaam aan Josef gegee. En dan lees ons, dat hier die liggaam word in doeke toegedraai, soos het ook die gebruik was in daardie tyd. En gebruik ook was dat een liggaam ook gebalsem is, eindelijk behandel is, want ons kan maar net dink, dat hier die liggame ook in die hitte in daardie tyd ook maar baie vinnig begin het om te ontbind, en natuurlijk een bepaalde onaangename reek gegee. Daar die gedagte ook van die doodsreek. Maar het is toch interessant as ons gaan kyk na die evangelies, want ook in die hand van Lukas en Matteus en ander, het die vrouwe die sondagmorgen met ander woorde na die Sabbat gegaan om hier die lichaam te behandel. Volgens die Johannes evangelie was het Nicodemus en Josef wat hier die lichaam behandel het voordat hy in die graf ingegaan. Maar hy het al daar oor geskryf, asof hier die gedachte mekaar sou weerspreek. Dalk is die geval van nie die een of die ander nie, maar dalk beide. Dat dalk hier die handeling van Josef en Nicodemus dalk so 'n tydelike geleentheid was, so 'n tydelike behandeling, net om Here Jezus se liggaam in 'n mate te behandel, totdat die vroue dit die sondagmore sou doen. Maar nie te min, ons lees ook, dat Here Jezus in 'n nuwe graf geplaas is. Interessant dat Josef se familiegraf was baie naby gewees. Hy het hier die graf bekom. Nou weet ons ook in daardie tyd ook dat grafte gewoonlik uit rotse uitgekap was. So 'n grafkamer. En hierdie grafkamer het gewoonlik 'n plek gehad waar 'n liggaam neergelê is, baie kere meer as een. Baie kere was dit ook gesien as rakke. En wat die proses was, is dat daardie liggaam is daar geplaas, is natuurlik behandel, en nog 'n rede waarom liggame behandel is, is dat daar is met opgrawings ontdek dat families by grafte gaan eet het. Met ander woorde, mense het afgestorwenes gaan besoek. En as hierdie liggaam heeltemal ontbind was, sê binne 'n gegewe tyd van ongeveer 'n jaar, is hierdie beendere baie kere saam met ander beendere binnen in hierdie familiegraf geplaas. Ons hoor ook in die, ons lees ook in die Bybel, by die beendere van die voorvader. Of baie kere is hierdie beendere weer in 'n kussie geplaas en saam met families geneem. Maar is baie duidelik en daar word melding gemaak dat hierdie graf 'n nuwe graf was.
Daar was nog nooit enig een voorheen daarin neergeleen. Daar was iemand anders se beenderen gewesen. Ons lees ook dat het Pilatus hulle was, wat na aanleiding van die Joodse raadse versoek ook, wachten daar geplaatst het om hierdie graf te bewaken, want hulle was bang geweest juist, dat mense dalk die lichaam van die Here Jesus zou steel van zijn volgelingen. Maar niet te min. Interessant, broers en zusters, dat hierdie begrafenis van die Here Jesus was in een zekere zin vreemd. Professor Jan van der Walt maakt nogal die opmerking in een artikel wat hij schrijft, dat eindelijk die Here Jesus se begrafenis eindelijk een verdere verloop van zijn vernedering was. Dit was onbehoorlijk. Je moet jezelf daaraan herinneren, als we gaan kijken naar die leven en die werk van die Here Jesus en wat hij voor mensen betekent het ons. Denk bijvoorbeeld maar aan Here Jesus se intog in Jerusalem met Palmsondag, zoals het ook jaarlijks herdenk, en daar die massa mensen wat geskree het, Hosanna, daar die mensen wat om aanvaard het as die Messias, as God wat mens geword het. En ons weet ook die Here Jesus se lewe, dat hy 'n klomp mense se lewens aangeraak het, deur genesing. Die mensen met wie hy gepraat het, hy het mense lewens verander, hy het 'n impak op mense lewens gehad. En nou lees ons van die Here Jesus' begrafenis. Daar is eintlik niemand. Ons lees van, soos Matteus sê, een sekere Maria, anders sê Maria sy moeder, en Maria Magdalena word pertinent genoem. Ons lees van Josef, en daar word verwys na Nicodemus. Maar oor die algemeen is daar eintlik niemand. Ja, sou mens kon sê, natuurlijk, dit was die aanbreek van die Sabbat, en soos ook verwys word in ons tekst, dat die Joodse wet dit verbied het, maar die Sondag, dan lees ons, die disciples is daar ver een kant, daar is niemand. Daar word nie toesprake gehou nie. Inteendeel is daar eindelijk verwyte, as ons weer gaan kyk na die Emmausgangers. Die gedagte, ons het toch so gehoop, dat het hy sou wees, wat verlossing sou bring. Dat die Here Jesus word eindelijk vergete, met sy eie begrafenis, na alles wat hy kom doen het, en sy hele lewe wat daarop gedui, dat hy inderdaad die Seun van God was. Ja, so word die Here Jesus eindelijk veracht, en eindelijk vorm die begrafenis van die Here Jesus eindelijk nog een verdere vernedering rondom sy kruisiging. Ja, geliefdes, ons focus baie keer in die prediking en in ons levens en in ons belijdenis op die kruisiging van die Here Jesus met reg. Ons het ook vanmorgen weer gehoor aan die hand van gesang 396, dat het daar voor ons hang aan die kruis, verneder, veracht, terwille van ons. Dan word dit vorm een centrale deel ook van ons theologie, om in ons plek sy lewe op te offer. Daarom focus ons nie graag ook op die Here Jesus se begrafenis nie, maar ook om goeie rede, want gaan kyk ons na die verskillende evangelies, daar word ook nie eindelijk preeslik gesê oor die Here Jesus se begrafenis nie. Daar word nie huldeblyke gelewer nie, daar is nie duisende mense wat daarheen kom nie. Ja, die besoek van die Here Jesus se graf sal eindelijk baie later kom, en vandagse dag is daar mense wat graag na Jerusalem gaan, wat graag die graf van die Here Jesus gaan besoek, soos daar ook gemeen en geglo word, dat dit die plek was, waar die Here Jesus begrawe is. En geliefdes, ons kan een klomp interessante inligting ook met mekaar deel, rondom die begrafenis. Maar is baie duidelik, aan die hand van die skrif, die Bybel, dat die begrafenis van die Here Jesus, nie ons fokuspunt moet wees nie. Wat gaan kyk ons na die begrafenis van die Here Jesus vanuit ons verstaan vandag, en ons gaan meer dan die hand van verskillende kulture en volkere se gebruike oor die eeuwe heen, was hierdie begrafenis eintlik 'n skande. 'N skande, broers en susters, in die lig van dit wat die Here Jesus alles kom doen het. Mens kan eintlik nie glo
dat die Heere Jezus sy eie volgelinge, sy disciples, die mense wat die naaste aan hom was, om so swak begrafenisgoud sou gee nie. Een man van wie ons eintlik niks weet nie, bewys aan hom die laaste respek. Vrouwens, wat eintlik geen reg in daardie tyd gehad het nie, eintlik met die beskrywing hiervan, is dit eintlik mense wat verag is. Want ons moet daaraan dink dat, alhoewel Josef deel was van die Joodse raad, sy deur sy mense verag, want ons lees hier, Lukas skryf dit ook, hy het nie saamgestem met die Joodse raad, hy was 'n verraaier gewees. En hier die vroue was ook lank al reeds afgeskryf, hulle was ook verag. So dit is eintlik hier die mense wat totaal en al verag was, wat eintlik niks was, wat die Here Jesus ter ruste gaan lê. Met ons perspektief sal ons eintlik sê dat hierdie gebeurtenis eintlik niks anders was as 'n skande nie en eintlik maar in sy diepste wese eintlik maar 'n voortsetting was van die kruisiging en die vernedering wat daar plaasgevind het. Maar geliefdes, gaan lees ons die aanloop weer eens. Dan sien ons dat die Here Jesus niks praat oor sy begrafnis nie. Hy verwys nie daarna nie, hy verwys wel na die dood dat hy sou sterf. Soos ons reeds gesê het, sy disippels en sy volgelinge daarop voorberei. Maar is baie duidelik dat die Here Jesus se fokuspunt was die opstanding. Soos ons ook by vorige geleentheid verlede jaar gesê het, die Here Jesus nêrens gesê ek sal opstaan, ek sien julle eendag aan die ander kant nie. Nee. Die Here Jesus berei sy volgelinge voor op daardie Sondagmôre, die dag na die Sabbat. En in die hoofstuk hierna, in hoofstuk 28 ook, soos ons lees uit die Matteus Evangelie en hier uit hoofstuk 24 van Lukas, lees ons dat hulle daar by die graf kom, was die graf leeg. Die boodskap was, hy is nie hier nie, want hy het opgestaan. En dan geliefdes lees ons ook weer die fokus op die verheerliking van die Here Jesus. Die hemelvaart, die belofte van sy wederkoms. En gaan lees ons die res van die Nuwe Testament, dan is dit interessant, dan word die dood nie ontken nie. Paulus skryf baie daaroor. Maar dit gaan oor die opstanding. Dit gaan oor die lewe. Baie duidelik 'n ander fokuspunt wat die Here Jesus gebring het. Geliefdes, baie mense sit vandag met skuldgevoelens, met die gedagte van dat hulle nie 'n behoorlike begrafnis kan gee vir 'n geliefde nie. Maar die Here Jesus het ons nooit kom leer of iets kom sê van hoe 'n behoorlike begrafnis moet lyk nie. Ons lees nie daarvan, ons lees van verskillende gebruike en soos ons reeds gesê het, was die Here Jesus se begrafnis alles behalwe 'n behoorlike begrafnis. Nee, die Here Jesus kom leer ons van 'n behoorlike lewe. 'N behoorlike lewe tot lof en eer van God. Daarom dat die Here Jesus tydens sy aardse lewe ook ons voortdurend oproep en sy volgelinge daarop wys wat God van ons vra ten opsigte van ons lewe hier en nou. 'N behoorlike lewe, 'n lewe wat vir God aanneemlik is. En daarom, geliefdes, is dit so belangrik dat ons hier en nou ook 'n behoorlike lewe sal leef saam met ons geliefdes. Juis oomblikke soos hierdie, laat ons dit weer besef hoe kosbaar 'n oomblik, 'n lewe is. Dat daar dalk nie 'n dag van môre is nie. Ja, as hierdie pandemie wys dit. Geliefdes wat Kersfees nog kon saam wees en ewe skielik word 'n geliefde weggeruk. Maar dit is as gevolg, nie net as gevolg van 'n virus nie. Dit kan ook weens ander omstandighede wees. Ja, lewe is kosbaar. En daarom, geliefdes, moet ons nie 'n geleentheid soos 'n begrafnis, soos dat ons het verstaan, gebruik om eintlik 'n laaste eer te kom betoon nie. Of om mooi goed te kom sê, ons in die verlede ook al daarna verwys. Gebruik die oomblik hier en nou om vir 'n geliefde te vertel hoe belangrik sy of hy is. Daardie gedagte van carpe diem, gryp die oomblik aan. Maar anders ook, geliefde, is ons fokus nie op die begrafnis as sulks nie. Ons fokus is op Christus wat die dood oorwin het. Daar is al baie geskryf en baie gepraat
oor wat nou eindelijk gebeur het toe die Here Jezus bij wijze van spreken die graf ingegaan het. Toe hy sy laaste asem uitgeblaas het, daar die oomblik tussen sy laaste asem uitgeblaas en die opstanding die zondag. Ons weet, het was niet ten volle drie dagen, nie, maar ons weet, een gedeelte van een dag, en daar die tijd was ook beskou as een volle dag. Dit was die vrijdag, die zaterdag en die zondag. Maar niet te min, dit is juist Petrus wat voor ons een ander perspectief gee. Daar het 1 Petrus hoofstuk 3 vers 18 tot 20, waar hy sê dat die Here Jezus het juist die dodenryk ingegaan om sy oorwinning aan te kondig. Hy die dood oorwin. Geliefdes en daarin is waarin ons deel. Daarom het ons ook verlede jaar by geleenthede ook gesê dat ons eindelijk niet moet verwijzen naar een geliefde wat afgesterf het, of een geliefde wat dood gegaan het nie, maar inderdaad een geliefde wat ons vooruitgaan. Een geliefde wat die vir die huis van God betree, een thuiskoms. Want dit is waar die Here Jezus voor ons kom moontlik maak. As ons nog so vastgevang is in hierdie aardse wereld, as ons nog steeds vastgevang is in die sonde, in die gevolge van die sonde, dan is een begrafenis die laaste gebeurtenis. Dan is dit soos ons lees, uit stof is ons geneem, en tot stof sal ons terugkeer. Dan is het absoluut hierdie laagste punt, en dan is het inderdaad hierdie laaste geleentheid, dat iemand daar aan een afgestorvene, soos die heidene het ook glo, kan bewys. Maar voor ons als gelovige is het veel meer. Ja, een begrafenis is voor ons belangrijk. In die opzicht, dit vorm deel van die rouwproces. Het is belangrijk dat ons als familie en vrienden bij elkaar moet wees om elkaar ook te vertroos. Het is alles deel om dat trauma ook een beetje makkelijker te maken. Maar geliefdes, een begrafenis is nooit ons focuspunt nie. Een begrafenis mag ook nooit een skuldgevoel wees. Want ons focus is op Christus, op die eeuwige leven wat hij gebring het. Daarom gun ons, is ons dankbaar, loof ons God, dat een mere gelovige so lang ons kan vooruitgaan. Die kort en lang is dit geliefdes. In hierdie tyd waarin ons is, voel mense skuldig omdat hulle een klein begrafenis dalk moet hou. Of een begrafenis wat dalk nie behoorlik is soos wat ons het sien nie, maar dis nie waaroor het gaan nie. Want die focus is Christus. En maak die saak of ons langs een graf staan, of als een paar mensen iewers bij elkaar kom nie, praat ons oor die lewe wat Christus gebring het. Ons in de afgelopen paar jaren in een saak verval, wat ons eintlik nie vind in die Bijbel, en in die hand van ons tekstgedeelte vanmôre ook nie vind nie. Ons is baie kere geneig om bij een begrafenis baie te praat oor die lewe van een geliefde. En vanuit die sielkunde verstaan ons dit ook. Dit is deel van die troostproces, van die rouwproces. Het is een geleentheid waar mense een bietjie uiting gee aan jou emoties en ook jou waardering uitspreek. En daar is niks fout daarmee nie. Maar geliefdes, dit moet eindelijk gaan oor die lewe van Christus, die lewe wat hy gebring het. En daarom ook die focus van die evangelies. Ons sien hier, het gaan nie oor die begrafenis van die Here Jezus nie, maar het gaan oor die opskrif net na hier. Jezus het opgestaan, die opstanding, die lewe. En daarin vind ons ons troos, daarin vind ons ons vreugde, daarin kry ons 'n ander perspektief, nie 'n geskuldgevoel nie, maar juist 'n gevoel van dankbaarheid, om te weet, dat God het die dood oorwin. Geliefdes, ons leef in vreemde tye. Mag u dalk in hierdie gedeelte vanmôre, of mag u in hierdie gedeelte vanmôre ook troos vind, rustigheid en kalmte vind, dat die grootste verlosser, die koning van die ganse heelal, Jezus Christus, het in die hand van die wereldse standaarde en terme nie 'n behoorlike begrafenis gehad nie, maar het ook nie gesoek nie. 'N kind van die Here verwag eintlik nie 'n behoorlike begrafenis nie. Want het gaan oor die lewe wat Christus gebring het. En Paulus skryf dit. Hy sê ook, die verganklike kan nie deel kry aan die onverganklik nie. Ons word vernuwe, ons word verander, ons kry deel aan die lewe van Christus, deel aan sy verheerliking. Die Bybel verduidelik het vir ons ook op bepaalde maniere. Die feit is dit, ons gaan na God toe. En dit wat Christus vir ons moontlik gemaak het, hy bring vir ons 'n nuwe ewige lewe.
Mag die Heere elkeen van u, wat in hierdie tyd en ook in die tyd wat op ons wag, by 'n graf moet gaan staan, of mag u troos vind by die wete, dat ons lewe is in Christus. Amen. Geliefdes, ons sluit vanmôre af in gebed met die sing van Gesang 281. Ontvang die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met u elkeen wees. Amen.